Ons kom na u hart toe vanoggend. Laasweek het ons gepraat en jy daarop gewys om bietjie navorsing te doen van jou eie lewe. 'N Analise te maak van jou eie lewe en jouself voor te stel wat moet jy maak. En ek vertrou dat jy in hierdie week moeite gedoen het met dit wat jy neergeskrywe het en vasgepen het. Want as lewens belangrik vanmôre om die woord te hoor en te doen. Want anders te kom die vyand en hy vat daai saad en hy pik dit op en jy verloor die krag daarvan. Dis hoekom die kerk so kragteloos geraak het vandag. En ons moet opstaan in die naam van die Here. En daarby wil ek vanmôre sê en ek gaan aan daarmee op die koninklike aanstelling want God het ons aangestel in sy koninkryk. En wil ek vanmôre dit inlei en ook vir my Facebook vriende en ons lidmate reg oor die land sê welkom vanmôre. Mag die Here julle ryklik seën, mag julle ontvang. Maar hoor hierdie woord. Salvation is to be safe from the world and not only from hell. Salvation is to be safe from the world and its system and not only from hell. The world is under the judgment of God. The worldly systems is under the judgment of God. So, vanmôre bring ek die woord na jou toe. Ons wil ons net bekeer om nie hel toe te gaan nie. Maar bekering gaan om jou te bekeer van die wêreld en sy dinge. En daarom hou ek die woord van die Here vir jou voor in die titel koninklike aanstelling uit die in die koninkryk van God, Jakobus hoofstuk 1 vers 2 tot 4. Ag, dit loutere vreugde my broeders wanneer julle in allerhande versoekings val. Omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom sodat julle volmaak, almal sê volmaak en sonder gebrek, almal sê sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. En niks kort kom nie. My vraag, wanneer breek hierdie tyd aan in ons lewe? Wanneer breek hierdie tyd aan dat ons volmaak en sonder gebrek in die koninkryk van God mag wees? Wanneer is ons op soek na volmaaktheid? Is ons op soek om sonder gebrek te wees en aan niks kort kom nie? Dit is die koninkryk van God. Jou aanstelling in hierdie koninkryk vind nie deur 'n mens plaas nie, maar deur God. Daarom het ons respek. En die disrespek wat ons vandag ervaar vir die leiers wat God aangestel het, is beklaanswaardig. Dis hartseer. Jou aanstelling vind plaas deur God self. Hy roep jou, hy stel jou aan, hy stel konings aan en hy stel konings af. Ek lees in 1 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 12 hierdie woorde en ek betuig het dat julle waardig moet wandel voor God wat julle tot sy koninkryk en heerlikheid roep. Wie roep jou? God, nie 'n kerk nie, nie 'n mens nie, maar God roep jou. Ek lees in Efesiërs 5 vers 1. Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders. U volg nie my nie, u volg nie 'n kerk nie, u volg God. Hy het jou aangestel. Daarom tree ons op die wyse wat God wil hê. Ons moet in hierdie koninkryk van hom lewendig na vore kom. Hierdie aanstelling in God se koninkryk volgens 1 Timoteus of 1 Tessalonisense 2 vers 12. Hoor my baie mooi. Volgens hierdie
skrifgedeelte vereis twee belangrike eienskappe wat beginsels is. Nommer 1, wil ek jy met dit baie mooi verstaan, wees waardiglik, want hy sê dat jy waardiglik moet wandel voor God, wat jy tot sy koninkryk en heerlikheid roep. Om in hierdie koninkryk te wees, moet jy waardiglik wees. En nommer 2, om te wandel in waardigheid in hierdie wêreld. Dis die aanstelling wat God doen. Hy stel nie net left, right en center mense aan om te lewe soos hulle wil lewe nie. Hy stel aan hulle wat die koninkryk van God wil aarde toe bring soos wat dit in die hemel is. Wees waardiglik. God se koninkryk het hoë standaarde wat hy stel, baie hoë standaarde. En ons kan nie vandag verstaan hoekom mense altyd verskonings maak, hoekom hulle nie dit en hulle nie dat kan doen nie. Dat jy waardig vir God moet wandel in harmonie met sy natuur, nie jou natuur nie, sy natuur nie, wêreldse natuur nie, God se natuur en sy wet. Met ons belydenis van gehegtheid aan hom. Ons is so gedoktrineer deur die godsdienst vandag, dat almal die Here lief, maar ons gehegtheid aan hom verklaar nie ons liefde vir hom nie. Om in die grootste resultaat te produseer, moes Paulus in 1 Tessalonisense 2 vers 11 die kerk van Tessalonisense waarsku, aanmoedig, en hy moes hulle inlei en vermaan. En dan kom hy met vers 12, ek betuig dat julle waardiglik moet wandel voor God, wat julle tot sy koninkryk en heerlikheid roep. Het Paulus soos 'n vader sy kinders getigtig. En dit is nie hartseer vanmôre, dat ons het nie vaders nie. Ons het wel miskien vaders, maar die kinders is slimmer as die vaders. Die kinders beheer vandag, ek praat van geestelike kinders en geestelike vaders, vandag is daar nie meer die vaderskap wat die autoriteit het, want die kinders het die autoriteit op hulle geneem. Gehoorsame ouers, maar ongedisciplineerde kinders in die kerk van Jesus Christus. Daarom wil ek het hier herstel vanmorgen. As God my aangestel het en jy glo ek is jou herder, dan moet jy vanmorgen volg wat die Here sê. Paulus sê, ek het julle soos 'n vader vermaan en bemoedig en getuchtig met erns. En daarby het ek julle getroos met liefdevolle sympathie en julle belas met alle getrouheid en gesag, getrou aan die huis van die Here, getrou aan mekaar, getrou aan die woord van God. Jy sien, prinse word geleer dat hulle seuns van 'n koning is en hulle dus op 'n koninklike wyse hulle moet gedra. Jy weet, dit is skokkend vanmôre om te sien wat die kerk doen aan leierskap. Dit is skokkend om te dink, ek vind fout, terwyl God sê, ons kom om hom te verheerlik. Terwyl God sê, jou herder is aangestel om wat te doen? Om jou toe te rus vir wat? Vir dienswerk. Om uit te gaan van die woord. Prinse word geleer, en ek wil jy moet hoor, dat hulle seuns van 'n koning is, en hulle dus op 'n koninklike wyse moet gedra. Gedra jou soos 'n koningskind. By elke mens in die kerkewêreld vanmôre, en elkeen wat vir my luister, moet daar altyd in gedagte gehou word, dat hy 'n kind van die koning van al die konings is. Des te meer moet ons in orde, in dissipline, God
se woord ag en navolgers van God word soos wat ons van God is en jy 'n navolger van my word. So belangrik om waardiglik voor God te wandel. Waardige koningskind. Waardig die koninkryk van God. Maar nie net alleenlik waardig nie, maar die woord wandel kom ook uit so sterk in hierdie skrifgedeelte. Wandel waardiglik. Wandel is waardigheid. Wandel in waardigheid. Ek lees in Kolossense 1 vers 10, sodat julle waardiglik voor die Here mag wandel. Mag wandel. Om hom in alles, hoor nou baie mooi, nie jou nie, nie iemand anders te nie, om hom in alles te behaag, met ander woorde, in hierdie koninkryk wat God my aangestel het, moet ek waardig die koninkryk wees as 'n prins en 'n koning van die konings. En ek moet hom behaag, want hy is die enigste koning van al die konings. En jylle in elke goeie werk vrug mag dra en in die kennis van God mag groei. Hoor jy wat sê die skrif vanoggend? Wandel om hom in alles te behaag. Jou lewensstyl, jou lewenspad moet jy bewandel om God te behaag. Bo alles in hierdie lewe. Wandel is 'n lewendige figuur. En dit stel vir ons voor, nommer 1, dat ons lewe 'n toestand van beweging is. Met ander woorde, lewe toon, daar's lewe. 'n Dooie persoon kan niks toon nie, net 'n lewendige persoon. Met ander woorde, ons wandeling is 'n lewendige figuur voor die aangesig van God om hom te behaag. Daar's geen kompromie wat ons in die koninkryk van God kan aanteken en mag aanteken nie. Tweedens, dit is 'n beweging binne perke. Dit het perke. En of jy dit nou wil glo of nie wil glo nie, dit het perke. Ons beweging van vandag dra ons nie uit die streek van gister nie. En dus, soos ons in ons oogpunt in hierdie lewe ons reis of eerder ons wandeling moet aanpak, waarin ons by ons eie deur beginne. Hoor baie mooi, by ons eie deur begin en daardeur terugkeer en steeds dieselfde persoon in dieselfde huis sal wees. Dit help nie, ek stap jy uit vanmôre en ek het 'n ander lewenstyl daar buitekant nie. Die koninkryk van God plaas jou beweging in perke. Moenie die beperking oorskry nie. Jy gaan onder die genade van God uitskuiwe met geen beskerming of genesing of oorwinning oor jou lewe nie. Jy het vanmôre nodig om in die raamwerk van wat God neergepen het in daai beperking te bly. Moenie vir moeilikheid gaan soek en dink God gaan jou die moeilikheid uithaal nie. Moenie sonde pleeg en dink dat God gaan regverdig nie. Daar's perke wat God gestel het waarin ek en jy moet wandel. Derdens, daardie huis is nie plaaslik nie, maar persoonlik. Dit gaan oor jou. Gaan oor jou karakter. Jou koninkryks karakter, dit waarin jy geroep is. Ons kan ons woonplek verander. Hoor baie mooi, ons kan trek van een huis na ander huis toe. Maar ons dra ons eendersheids saam met ons waar ons ook al mag gaan.
Jy kan nie verander nie. Jy kan nie môre kind van God wees en vanmiddag is jy die duivel homself nie. Jy hou jou enerzijds van die koninkryk van God, want jy behaag God en nie 'n mens nie. Dis hoe jou wandeling moet wees. Jy het precies dieselfde koninkryksgewoontes. Nou, as jy nie weet wat die koninkryk is nie, en hoe funksioneer die koninkryk nie, hoe gaan jy in die gewoontes van die koninkryk begin wandel? Jy verstaan dit nie. Hoekom? Omdat jy 'n kerk soek. Omdat jy 'n prediker soek wat jou gehoor kan streel. Jou verbintenis met Godse koninkryk is 'n onherroepelike verbintenis. Jy kan nie nog verskonings maak in hierdie koninkryk nie. Ek wonder wat gaan gebeur as jy in beheer is of jy het 'n besigheid. En jou werkers kom na jou toe maak net verskonings se dag nie op nie. Wat gebeur met jou besigheid? Dis wat gebeur tans met die koninkryk van God. Too many excuses. Too many chiefs, but no Indians. Dis die probleem waarmee ons sit vanoggend. Die koninkryk van God maak ons almal uit, nie net een persoon nie. Ek wil hê jy moet hoor vanoggend. Dit gaan in jou hart in. Dit verander jou nooit. Jy bly konstant in die gewoontes om God te behaag. Nie 'n mens nie. Om God te behaag. En hierdie koninkrykse gewoontes van liefde, smaak en belangstellings. Ons is dieselfde en so ook die werklikheid van die lewe met sy ongelukkigheid wat ons pad langs kom en verskil. Daarom sê, ag dit loutere vreugde, wanneer hulle andere versoekings val. Vreugde gaan gepaard met versoekings en nie verskonings. En nie hartseer, en moedeloosheid nie. Die koninkryk van God sorg vir jou, nie jy vir die koninkryk nie, hoor my vanoggend. Maar ons diep innerlike lewe verander nooit nie, ten spuite van ons omstandighede, ten spuite. Ek kom hierdie week van my plaashuis af, daar in die Waterberge, en daar is 'n persoon op die plaas, as hy jou groet, weet jy wat, jy voel of jy langs die koning sit, van die konings. Hallo François, hoe gaan het met jou, die Heer is koning? En dis mense wat nie net breed het nie, maar dis mense wat altyd die blydskap van God het. En God maak net deure oop vir hulle en voorsien vir hulle. Hoekom het jy jou afsloof vir die wêreld en sy beginsels en nie let op die weg van die koninkryk nie? Jy sien, Paulus verwys na 'n baie kort reël in hierdie koninkryk. Wandel wat God waardig is. Wandel wat God waardig is. My optrede, dit is 'n bydra van my daaglikse lewe. Dit is my optrede, dit is my bydra tot die daaglikse lewe waar God my geroep het en my geplaas het en my die lewe gegee het om te lewe. So onbeduidend as wat dit kan wees en voorkom, op een of ander manier 'n hoë eer te bring aan die koninkryk of afbreek te doen aan die eer van die koning van die koninkryk. Dis waaroor jou lewe gaan. Dit gaan nie oor kerk nie. Dit gaan nie oor wat jy weet. Dit gaan oor wat die koninkryk van jou verwag. Hy het grenslyne. Oortree jy dit as jy buite kan die orde. Daarom wil ek vanmôre tot jou hart spreek en vir jou sê, so sê die Here. Hy het jou aangestel, hy het jou geroep in hierdie koninkryk om waardig vir hom te wandel en om hom te behaag en niemand anders te nie. As ons op een manier leef, bewys ons sy orde.
deur godvrugtig te lewe. Jy sien, jou godvrugtigheid bewys die orde van hierdie kerk, dat ons in die koninkryk van God behoort. Maar dis orde. En ongedisciplineerdheid bring wanorde. En 'n koninkryk wat teen homself verdeel is, kan nie bly staan nie, gaan tot nul. Dis nie die kerk, dis jou verantwoordelikheid om positief hierdie Godgeroepenheid van God uit te leef en in daarin te wandel, sodat almal kan sien in die vrug van hierdie koninkryk dat ons is besig om hom te bevorder. Of jy breek hom af. Jy breek die eer van God wat die koning van hierdie koninkryk af deur jou persoonlike lewe. Jy vernietig dit. Want die wêreld sien dit daar buitekant. Hoekom kom mense in die kerk nie? Omdat hierdie persoon in die kerk is, omdat dit gesê is en dat gesê is. Wanneer kry ons einde daarmee? Wanneer? Kom tot die punt. Breek ons die gesag van die koning van alle konings af deur ons lewenstyl. As ons op een manier leef, bewys ons sy orde deur ons godvrugtige lewe. As ons anders te lewe, wys ons dink dat hy verontagsaam mag word en geen skade sal bring nie. Vraag is, hoekom is daar so baie skade? Want ons lewe nie die koninkrykslewe nie. Ons verontagsaam sy gebod, sy reël, sy liefde, sy genade. Ons bring skade aan die koninkryk van God, nie aan die kerk nie. Die ouers dink hulle kan my spyt om hier weg te gaan. Ouers kan dink net wat hulle wil dink, maar weet jy wat? Ek is nie om kerk te bou nie, ek is hier om die koninkryk van God op te rig. Dit gaan nie oor swys maar net gaan oor die koning van die konings, Jesus Christus. En daarby wil ek vanmôre vir jou sê, kweek beginsels van, hoor my baie mooi, kweek beginsels van eerbied aan. Nommer 1. Eerbied. Kweek daai beginsel as kind van God, as 'n koning in die koninkryk, as 'n prins in die koninkryk van God wat jou geroep het, sodat jy voor hom wel behaaglik kan wandel en hom in alles kan behaag. Hebreërs 12 vers 28 staan geskrywe, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang het. Hierdie koninkryk kan tot nooit tot net gaan nie. God sê dit, dis onwankelbaar. Solank jy in hierdie koninkryk bly, is jy verseker vir jou toekoms. Laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met wat? Met wat? Eerbied en vrees. Kyk op jou bord. Eerbied. Kom ons ontwikkel en kweek 'n beginsel van eerbiedigheid. Die woord eerbied in die Grieks, aiodos, beteken skugterheid, bang om aandag te trek voor mense. Dit beteken beskeidenheid, sonder om aanmatig te wees teenoor God. Dit beteken om met respek voor God te wandel. Eerbied, respek vir God en sy gebod en sy woord. Laat diegene rondom jou daarvan bewus wees dat jy, alhoewel jy vrolik en amusant is oor dinge, jy altyd ernstig en eerbiedig is wanneer dit God aangaan. En dat die geringste sinspeling op God, jy dit in 'n ernstige lig beskou. Jy sien, ons lag maar saam met die wêreld. Sit jou voet neer. Staan op vir die koning van die konings, want hy staan vir jou op.
Tweedens, kweek 'n beginsel van vrees. Eerbied voor God en voor die mens om nie aandag te trek nie. Gaan nie oor jou nie, dit gaan oor die koning. 'N Vrees vir hierdie koning in Handelinge 10 vers 35 lees ons, maar dat in elke nasie, almal sê elke nasie, dit sluit nie net die boere in nie, dit sluit alle nasies in. Die een wat hom vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. Hoor my, die boere gaan nie Suid-Afrika verander op die gesindheid wat hulle mee werk nie. Die enigste gesindheid wat ons gaan verander as die nasies in hierdie land gaan besluit, wat? Om God te vrees. Hulle sal God welgevalle vind. Nie anders dan nie. Net hulle. Jy sien, deur welgevalle vind jy plesier by God. Dit is wat die woord beteken, welgevallig, om plesier te vind by God. En laat jou ongelooflike dinge aanskou. Ongelooflike dinge. Ek lees in Lukas 5 vers 26. Jy ken daai verhaal waar hulle die man gevat het, hulle kon nie by die deur inkom nie, toe maak hulle die dak op, toe sak hulle die man deur die dak op 'n stresser daar voor die aangesig van die Here. En hoor wat sê die woord van die Here in vers 26. En verbasing, toe Jesus sy sonde vergewe, hom opwek in die stande, hy sê, en verbasing het almal aangegryp. En hulle het God verheerlik. En is met wat? Vrees vervul. Toe hulle met vrees vervul is, het hulle gesê, ons het vandag, wat? Ongelooflike dinge gesien. As Suid-Afrika en die kerk en misschien al ooit ongelooflike dinge wil sien, kom ons vrees die Here. Kom ons vrees vir wie hy is en wat hy kan doen. Want dan gaan jou oë wat sien? Ongelooflike dinge. In jou huis ongelooflike dinge. Die herstel van baie dinge ongelooflik. Derdens, kom ons skep 'n eienskap van dankbaarheid. Dankbaarheid. Hoor wat sê Kolossense 3 vers 16. Van dankbaarheid. Laat die woord van Christus wat ryklik in julle woon. Jy sien, ons het so armoede en ons tree op en ons maak net wat ons wil, omdat ons die beginsel van die koninkryk van God nie verstaan nie, want ons ken nie die woord nie. Ken die woord. Ken die woord. Laat die woord ryklik in jou woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalm, lofsang en geestelike liedere en sing in jou hart met wat? Hoekom sing ek? Hoekom prys ek? Met dankbaarheid teenoor God dat ek lewe. Ek het arms om te swaai en ek het bene om te spring. Hoor my, my pa was gebore met klap feet, horrelvoet. Sy voet het agtertoe gewys. Hy het in die binnekant van sy voet geloop. Van sy voete geloop. Hy was altyd te kort om by te kom by die deuraanvalsel van die deur. Hy het 'n kassie gehad waar hy opgestaan het. Dit het gebeur my pa, my persoonlike pa. Hy kon nooit oor die kombuistafel gekyk het en my het onder deur die tafel gekyk. Op 'n goddelike wyse het my oupa met God begin praat en die Here het vir hom gesê, en ek vertel nou nie 'n storie nie, dit is 'n getuienis. En vir die Here gesê, hoe kan hierdie kind ooit eendag vorder in die lewe en vir kinders en vir vrou sorg? En God sê vir hom hierdie woorde, kyk na 'n verhouding, koninkryk. Ek is nie op die aarde om hierdie werk te doen nie, maar jy is hier op die aarde om dit te doen. My oupa het gaan slaap die nag. My pa was elke môre eers op hul op die plaas gebly, nie ver hier vandaan nie. Net voor Venetia Main, op 'n plaas met die naam van Hartjiesveld. Het die môre opgestaan, die kassie gevat, deur oop gemaak. Tussen die deur en die kombuis doen God 'n wonderwerk. Toe in die kombuis gestap toe kyk ek bo die tafel. En toe kyk toe sy voete volmaak gesond. Klapfiets is oererflik. Sy hele nageslag het nog nooit probleme gehad met voete nie. As God ingryp, stop hy.
oor erflikheid. Jou oë gaan dinge sien. Maar ek met dankbaarheid vandag, en my pa het altyd gesê, en hy was 'n prediker in Messina jare terug, dan klap sy hand en dan sê ek, dank God, ek het hande om te klap en te prys. Dan spring in die lig en dan sê ek, dank God, ek het voete om te kan spring. En vandag is jy gesond en jy kan nie spring vir die genade van die Here om dankie te sê dat jy gesond is nie. Jy sien, 'n dankbare gees is die een wat God die eer gee vir alles wat jy het. En die kyk na wat God van jou verweerhou nie. Jy kyk nie hoekom jy nie dit het nie. Jy kyk wat jy het en jy dank die Here daarvoor. Dis dankbaarheid. Vier beginsel en eienskap wat ek en jy moet aanwerk van heiligheid. Heiligheid. Jan Petrus 1 vers 16 sê die woorde. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Ou sê, hoe kan dit... God sê, wees heilig, want ek is heilig. As jy die koninkryk verstaan, sal jy nie buitekant die grenslyne van die koninkryk beweeg nie. Dis hoekom jy altyd onheilig is. Die ouens wat dit sê, is nie in die koninkryk van God betrokke nie. Want die lewenstyl in die koninkryk is anders as die lewenstyl in die wêreld. Maar ons verstaan dit nie. Hoekom? Ons ken nie die woord nie. Hy wie wandel in onreinheid, wie sy hart onreine gedagtes koester, doen die God van heiligheid 'n groot oneer aan. Het jy al daaraan gedink? Met die manier hoe jy optree en dinge wat jy doen, dinge wat jy sê en dinge wat jy kwytraak, wat so oneer doen jy aan God self, wat vir jou gesê het, wees heilig want ek is heilig. Aan die ander kant, getuig niemand deur hulle lewe van God se heiligheid. En niemand merk dit op nie. Van sy volmaakte reinheid, van sy spraak en sy gedrag teenoor jou en my, as gevolg van ons lewenstyl. Vyfdens, kweek vir jou 'n eierskap aan van vriendelikheid. Filippense 4 vers 4 tot 5 sê, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Vers 5, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Nou vriendelikheid word verwys na 'n man in die lewe, sowel as wanneer hy nie meer daar is nie, sal hy altyd praat van die vriendelike man. Gemakkeliker en heerliker die toestand waartoe God ons geroep het word. Hoe meer verloof ons aan God wat ons tot hierdie toestand geroep het. Jy gaan nie klaar om met jy die Here dien nie. Jy gaan nooit klaar om met jou swaar gaan nie. Die koninkryk gaan vir jou sorg. Gaan kyk maar na die arme mense. Dit is altyd vir my die beste as ek by die huise kom van mense wat swaar kry. Weet jy dat die liefde van God, daar's vrede in daai huis. En weet jy, as ek hulle hoor, dan help hulle ander wat nie het nie met die bietjie wat hulle het. Maar as ek na die ryk manne se huise toe gaan, dan sê jy die ongemaklikheid, die stryd, die bekommernisse. Oor wat? Oor aardse koninkryk, sy geld. Waar is die koninkryk van God? Waar is die koninkryk van God? Binne in jou, binne in my.
Nou wat soek ons? Die geld is nie die koninkryk nie, binne in jou en my broer en my suster, daar's die koninkryk van God. Vriendelikheid kos my niks nie. Wees vriendelik. Gee mekaar die nodige vriendskap. Heiligheid om God uit te lig vir wie hy is. Ek gaan afsluit. Wat is goed en begeerlik in hierdie koninkryk? Wat is goed en begeerlik in hierdie koninkryk? Dit waartoe hy ons geroep het en aangestel het in sy koninkryk om te wees. Wat hy wil hê ons moet wees. Dis goed. Want God weet beter. God weet beter. Wat moet ek begeer om te wees soos hy? Nie soos my broer of my, te wees soos hy. Dit te wees waaruit hy ons uit die duisternis geneem het en sy wonderbare lig oorgebring het. Hy haal jou die duisternis uit. Hy sit jou aan die lig van sy koninkryk. En dit spreek van heiligmaking, heiligheid. Wandel in die koninkryk van God om hom te behaag, nie mens nie. Heiligheid. Heiligheid is die kernwoord van hierdie koninkryk. 1 Tessalonisense 4 vers 7 maak die verklaring. Want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Die woord gaan verder ook en hy sê, wie dit verwerp, verwerp God. Wie heiligmaking verwerp, verwerp God. God het jou nie geroep om in die duisternis rond te wandel nie. God het jou geroep om die raamwerk van die koninkryk te funksioneer en op te tree. Jy sien, die koninkryk van God is nie 'n tipe lewe nie. Is nie 'n tipe lewe nie. Dis die lewe om te lewe. Jy sien, ons maak dit 'n tipe lewe. Dis 'n sideline. Wanneer ek God nodig het, dan roep ek hom. Wanneer ek hom nie nodig het nie, dan gaan ek net so aan wat ek wil. Soos ek wil. Jy sien, dis nie 'n tipe lewe nie. Dis die lewe om te lewe. Vanmôre spreek God met jou hart. Hy wil jou aanstel in sy koninkryk. En jy wat aangestel is in die koninkryk van God, is jou lewenswandel behaaglik voor die aangesig van die Here? Is dit vir God aanneembaar? Gee God plesier? Een van die klein profete skrywe, God staan op van sy troon af. Hy hardloop om sy troon van blyskap oor sy kinders. Kan God oor jou lewe van sy troon af opstaan en rond hardloop en van blydskap sê, dis my kind daai, kan God vanmôre aan die wêreld toon wie sy kinders is, wie sy koninkrykskinders is. Come on. Come to the point. Understand. Wat God van jou wil hê. Het jou aangestel met 'n doel. Met 'n doel. Maar ek is nie so nie, pastoor, dan gaan jy nie by die koninkryk van God inpas nie. Ek kan nie met my, dan gaan jy nie in die koninkryk van God inpas nie, want ons hoofoproep was, gaan maak disippels. Op watter wyse jy dit ook doen, of deur spraak, of deur uitreik, of deur 'n boodskap wat jy uitstuur vir iemand wat dit nodig het, dit maak nie saak nie. Raak betrokke by disippelskap. Word 'n disippel van die koninkryk van God. My lewe en jou lewe moet getuig dat ons disippels is, volgelinge van Jesus Christus, die koning van al die konings is. Dis waar ons lewe gaan. Dit is my so lekker wanneer ek kyk na my Facebook vriende, hoe hulle kommentaar lewer, dan sien ek ook in my kerkse groep hoe van ons susters, weet jy, as Udo die boodskap vir Sondag plaas, let op, ons suster in hulle staan stoksel alleen
daaronder, by die grenslyn van Mosambiek. As Oudo dit geplaas het, het sy al reeds daai plasing gestuur na van haar vriende toe om te luister na die boodskap. Ons eie mense dra nie eens uit en sê of nooi iemand nie. Kom ons kom op die punt, vriende. Is ons koninkryksgangers of kom ons kerk toe? As 'n vrou en ons geleedere wat hier sit vanmôre, as sy die oggend in die kerk is nie, stuur sy dit sommer daar by die werk en sy luister. En hulle moet luister. Iewers te val die saad. Sprei dit, sprei dit, sprei dit. Julle kan baie fout vind met pastoor Marie. Baie. Maar jy kan nie fout vind met my God wat ek verkondig nie. Hy is die weg. Hy is die waarheid. En hy is die lewe. Vir hom lewe ek. En by hierdie oomblik wil ek vanmôre ons Facebook vriende vra om ernstig te besin in God. Want as jy die koninkryk nie gaan verstaan nie, gaan jy my mis. En jy gaan jou tyd in jou lewe mis op aarde. Jou doel wat God jou mee aangestel het op hierdie aarde is om sy koninkryk te kom vestig. Nie vir jouself te lewe nie, maar vir hom te lewe. Want hy sorg vir jou, nie jy vir hom nie. Kom by die punt vanmôre. Maak jou stand. Geen kompromie. Dien die Here met blydskap en vreugde in jou hart. Kweek vir jou eienskappe aan, wat God se woord sê, kweek dit aan, begin dit beoefen. Beoefen jy nie godsaligheid, staan dit in jou woord opgeskrywe? Tyd geword. Kom ons klim van ons troon, ons troontjies af. Kom ons verneder ons voor die aangesig van die Here. So baie dinge wat God wil doen. My Facebook vriende wat ingeskakel het vanmôre wat luister. Aan julle, kom ons besin ons lewenstyl in die koninkryk van God. Jy kan nie met jou idee in die koninkryk van God lewe nie. Dit gaan bots. Dit gaan bots. Dis hoekom jy moeilikheid gaan optel. Dis hoekom jy so ongelukkig is. Kom op God se voorwaarde, hy het jou geroep. Jy kan nie kom met jou goed en jou bagasie na die koninkryk van God nie. Los jou bagasie, kom soos jy is voor die aangesig sodat God jou kan verander soos hy wil hê jy moet wees. Redding, en ek herhaal dit weer, redding gaan nie oor om gered te word van die hel nie, maar dit gaan oor om gered te word van die wêreld. Mag God ons genade gee vanmôre. En ek groet my Facebook vriende want ons gaan hierdie